Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 9 Waak teen hebsig vir 25 Februarie tot 3 Maart. Ons geheteks vir die week vind ons in Lukas 12 vers 15 en dit lees Pas op en wees op julle hoede vir die hebsig want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Lukas 12 vers 15. Ek lees weer. Pas op en wees op julle hoede vir die hebsig, want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Lukas 12 vers 15. Kom ons open met gebed. Hemels Vader, baie baie dankie vir nog 'n groot voorreg wat ons het om saam te kom, die woord open en daarin te leer. Ons bid Vader asseblief dat jy ons insig sal gee vandag in die woord en vandag se les en dit dit asb lief op ons harte sal skryf. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Haai baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Soos julle kan sien, ek is weer terug in die studio. Is 'n mal week, einde van die maand, dan al so baie ding om te doen. Ehm um, maar ja, solank is elke dag daar om die les kan gee. En ek skiet dat ek nooit elke keer op tyd is nie. Maar um, ons probeer ons bes om dit darem elke dag vir julle beskikbaar te stel. Baie dankie vir elkeen van julle se gebede. Danksy ook knoppie wat jy lê druk en die share knoppie wat gedruk word, word opreg gewaardeer. Kom ons gaan nou vandag se les toe. Vandag is Donderdag 2 Maart om hebsug te oorwin. Nou hebsug net soos hoogmoed en selfsugtigheid is 'n harts saak. En dit is sonde wat nie sigbaar is nie. En dit is een van die dinge wat hierdie sonde Hierdie tipe sonde dodelik en misleidend kan maak. Dis moeilik genoeg om sondes wat maklik sigbaar is te oorkom soos leens of egbreek steel, 'n afgod, sabbat oortreding. Hierdie is alles sigbare dade waaroor 'n mens moet dink voordat ons dit doen. Maar om verkeerde gedagtes te oorkom, dit raak moeilik. Maar daar's hoop. Ons lees hier vra ons om kyk na 1 Korintiërs 10 vers 13 en daar word daar gevra watter belofte word hier gegee? En waarom is dit so belangrik om dit in die konteks van hebsug te verstaan? Nou kom ons kyk na 1 Korintië 10:13, en dit sê: Geen versoeking het julle aangegryp behalwe 'n menslike nie, maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie, maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee sodat jy dit kan verdra. So wat is die belofte wat hier gegee word? Dat ons die sonde sal kan verdra want ons sal nie versoek word by ons kragte nie maar God sal saam met daai versoeking ook die uitkoms gee. Wat 'n pragtige belofte. Die tweede gedeelte van die vraag is en waarom is dit so belangrik om dit in die konteks van hebzige te verstaan? Want dit sê geen versoeking het julle aangegryp behalwe menslike nie. En dit sluit hebzig of gierigheid in. Nou kom ons kyk gou-gou na drie punte wat ons gaan help om deur God se krag beskerm te word teen hebsug, hierdie gevaarlike misleidende sonde. En die eerste punt is: maak vandag 'n besluit om God te dien, om op God te steun en om deel van God se gesind te wees. Soos wat Josua gesê het in Josua 24 vers 15: Kies dan vir julle vandag wie julle wil dien, maar ek en my huis ons sal die Here dien. Punt 2: Bid, bid, bid. En Matteus 3 vers 16 lees ons waar Jesus die gebed leer en lei ons nie in versoeking nie maar verlos ons van die bose want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. So wanneer hebzog of gierigheid sy kop uitsteek in ons harte, moet ons daaroor bid. Ons moet bid, bid, bid. En dan moet ons hierdie beloftes in die Bybel vir onsself toeëien, want die Bybel beloof dat ons sal oorwinning behaal soos ons nou gelees het in 1 Korintiërs 10 vers 13 Wat sê geen versoeking wat julle aangegryp behalwe 'n menslike nie maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee sodat julle dit sal kan verdra wat 'n pragtige belofte En dan punt nommer 3 bestudeer die Bybel gereeld Psalm 119 vers 11 een van my gunsteling gedeeltes in die Bybel wat sê ek het u woord in my hart gebere dat ek teen u nie sal sondig nie. Ons besef nie wat se krag daar is in die studering van die woord van God nie. Dis nie 'n gewone boek nie. Dit is nie gewone woorde nie. Hierdie is 'n boodskap, hierdie is woorde, hierdie is leiding, krag van die woord van die lippe van God af wat hierdie profete vir ons gegee het. Jesus het die mens se sonne probleem aangepak. Hy was in elke gebied versoek net soos wat ons versoek word. En vir Jesus om te kon oorwin, moes hy nagte in gebed met ons Vader deurbring. Jesus het vir ons die weg gebaan. En deur sy voorbeeld te volg, hy het hy vir ons krag beloof vir elke persoon om 'n lewe van geloof en gehoorsaamheid te leef. Dit is moontlik dier die voorbeeld en die krag van Jesus om 'n Christus-gesentreerde karakter te ontwikkel. Ons lees in Jesaja 55 vers 6 en 7: Soek die Here terwyl hy nog te vind is, roep hom aan terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat uit die kwaad deur sy gedagtes. Dan sal hy hom barmhartig wees en tot ons se God wat hy vergeef menigvuldig. Ons vra aan die einde van die dag Wat indien enige. Hierdie is 'n persoonlike vraag, maar as jy voel jy wil met ons deel, gesels met ons in die kommentaar gedeeltjie onder, asb. Dit sê: Wat indien enige? Wat is die gevolg in jou eie lewe as gevolg van hebsug? Watter les het jy geleer? Wat kan jy nog leer uit die lesse wat jy geleer het? Wel, ek kan Miskien met julle deel toe. Ek 'n klein seentjie was, uh nog voor ek by die skool was, Miskien 'n jaar of wat voor ek net so jaar voor ek skool gegaan het, het ons bure se seentjie 'n uh, 'n motorfiets gehad, daai swart plastiek motorfietsse. En uh um, ek het begeer op daai motorfiets te en ek het nie enige gehad nie. En uh daar was eendag dit was skool gewees en almal was skool toe gewees en daar was niemand by hulle huis te en die motorfiets hier daar in die yard gestaan. En ek het oor omgegaan en ek het die motorfiets gaan haal en ek het hom huis toe gevat en ek het die hele dag haar om in die uh, uh die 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 uh drivewy op en af gejaag met hierdie motorfiets. O, ek het my gate uitgeniet het toe die skool nou uitkom en eh en, en almal by die huis is, dis nou nog nie ons ouers nie, dis nou net die kinders. Toe skree die seuntjie: "Jaj, daar's my motorfietsie, my motorfietsie het hom gesteel." En ek sê: "Nee, maar ek weet nie waarvan jy praat nie. My ma laat op vir my gekoop, het hom gisteraand vir my gegee." Het nog al snaaks genoeg, my broer en my sussies het, het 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 my verdedig daai. "Ja, ja, man, ons weet, ons is getuie is. Ons ma het hom vir hom gekoop." Maar op die einde van die dag, ehm um, het die storie uitgekom toe ons ouers by die huis kom en ek het natuurlik my lossing gekry en ek het daar geleer dat ek kan nie wil vat wat nie aan my behoort nie. Ehm um, so ja, dit is dis 'n les wat ek daar geleer het uit diep sigheid. En as u 'n voorbeeld het, 'n belewenis het wat dit aanbetref, deel asbief saam met ons. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte wat ons al twee keer gelees het, maar dit is so mooi hierdie belofte wat ons kan vashou en ons harte wanneer ons versoek word. En dit lees soos volg ek sluit hiermee af. Dit sê: Geen versoeking wat julle aangegryp behalwe 'n menslike nie. Maar God is getrou wat nie sal toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. Maar hy sal saam met die versoeking ook die uitkoms gee sodat jy dit kan verdra. Kom ons vait af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die voorgesig om hierdie pragtige boodskap te kan leer. Dankie Here vir hierdie groot beloof dat ons sones wel oorkom kan word want u is getrou u sal saam met die versoeking oor die uitkoms gee sodat ons dit kan verdra dankie onsse Vader vir u liefde u genade teenoor ons weet elk wat elkeen asb lief wat vanmôre en vandag na hierdie lessies luister en kyk sal u elkeen asb verryklik seën en mag Here u liefde in ons geopenbaar word in Jesus se naam Almal. Baie dankie alles ons ingeskakel vir vandag se so les. Tot volgende keer. God se rykese seën.